Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. En ons praat hierdie week in besonder oor Vadersdag wat Sondag was, wysheid in die gesin, wysheid vir alle paas natuurlik, maar ook vir vrouwens en die beginsel van die gemeenskaplike liefde wat ons in goeie vriendskappe kan hê en in besonder wat ons in ons gesin en in ons familie kan hê. Vandag se skrifgedeelte is so 'n waarskuwing, Spreuke 17:19. Hy sê wie hou van aanstoot gee, hou van risie. Wie homself hoog aanslaan, soek sy eie ondergang. Die beginsel baie keer in gesinne, families is, by die werk disiplineer ek my woorde. Daar's mense wat bo my is of onder my is en ek moet my woorde mooi kies. Ek praat slim met hulle, ek praat wys met hulle. Ek sit die regte voetjie voor en goed neer en al daai klas van goed. Maar sodra ek by die huis kom, dan kry hulle die slegte gedeelte van my. Hoe kan ek dit sê? Dan kry hulle net wie ek is. Ek bedoel, my huis is my huis en hier is ek wie ek is en ek pak net af en ek skel net en ek is kwaad en ek is moeg. En dis presies wat in hierdie skrif ons waarsku. Hy sê wie aanstoot gee, maak risie. En wie homself hoog aanslaan, soek sy eie ondergang. En baie keer is dit so in die werksplek, nê? By die werksplek is jy iemand, as ek daai woorde kan gebruik. Daar is miskien een sekretaresse of een persoonlijke assistent en hulle dra vir jou goed aan. Daar is mense wat onder jou werk, so jy gee net 'n opdracht en het gebeur. Daar is mense wat bo jou werk en jy behandel hulle met respect. En nou slaan jy jouself hoog aan en jy stap met die selfde selfbeeld by die huis in. En nou is jy nie bang vir risie nie, jy is nie bang om jou woorde te sê nie, jy is nie bang om net af te pak en jouself te wees nie. En hy sê, jy is besig om aan jou ondergang te werk. En het ons nie al gesien hoe hartseer is het, hoe baie keer suksesvolle mense in die besigheidswereld baie ongelukkig is by die huis nie. Baie keer is het daar die plek waar hy homself so hoog aanslaan, maar as hy by die huis kom, is hy net, man, hy is net vrou, hy is net een van een gesin, hy is een team player en niemand is baas en niemand is klaas nie, ons is allemaal gelijk. En hy sê, pas op, sodra jy by die gesin kom, moet nie laat hulle die slegste van jou kry nie. Sodra jy by jou regte mense kom, die mense wat na aftrede nog deel van jou leven gaan wees, die mense wat altyd by jou kerswees en jou verjaarsdag en by jou hele leven gaan wees, moet nie dat hulle die slegste van jou kry nie. Wees wys, vra vir die Here vir genade, dat jy met daai regte krag, daai emosionele krag, met daai liefde by die huis ook sal leef, waarmee jy baie keer by die werk leef, omdat jy bang is vir disciplinêr, of bang is vir geld, of bang is vir kontrak of iets soos dit. Kom ons vat Christus se liefde in ons huise in, daar waar het tel. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u wysheid, u waarskuwings in ons lewens, Here, dat ons moet stadig wees met hierdie kwaad word en risies soek en beklei en skel en ons moet onsself sien soos wat ons is, deel van 'n spannende gesin en nie onsself hoog ag en beter ag as ander nie. Help ons daarmee, Here, en geef ons gesinne, families wat in liefde gebou is saam teenoor mekaar. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.